Meer as 'n eeu gelede het Siener van Rensburg gesien hoe vure in Oos-Europa uitbreek, 'n burgeroorlog in Rusland. Maar dan sien hy iets merkwaardigs. Duitsland wat opstaan as 'n militêre mag en die boervolk in ons donkerste uur kom help. Vir dekades het dit gelyk asof daardie visioen niks meer as wensdenkery was nie. Maar toe bars 'n oorlog in die ooste los en Duitsland begin weer sy weermag opbou. Sedert 2022 het hulle meer as 100 miljard euro spandeer om die Bundeswehr te versterk. Nuwe Leopard tanks, missiele, lugverdediging, selfs diensplig keer terug. Troepe is ook reeds in Oos-Europa ontplooi, maar hulle kyk nie net oos nie, hulle kyk suid na Namibië. Duitse beleggings in Walvisbaai neem toe. Waterstofprojekte, mynbou, infrastruktuur, maar baie van hierdie aanlegte kan ook vir wapenproduksie gebruik word. Selfs die ou spoorlyn na Prieska is heropen, presies soos Siener voorspel het. Intussen kies Suid-Afrika sy pad saam met Rusland en China. As die Suezkanaal in oorlogstyd gesluit word, raak die Kaap een van die wêreld se belangrikste skeepsroetes. Duitsland sal dit moet beskerm. Siener het oorlogskepe aan ons kus gesien en ultimatums wat aan die regering in Suid-Afrika gestuur word. En toe, boere wat optrek na Prieska waar Duitse wapens op hulle wag. Op sy sterfbed het Siener vir sy seun gesê: "Ek sien julle trek weer na Suidwes-Afrika toe en ek sien die 4 keer wapper weer. Dit is God se wil en sy wil sal geskied." Vir 'n volledige uiteensetting lees ons 2 artikels op vaandel.co.za, skakels in die beskrywing.